Hartlik goeienaand, geliefdes, by ons aanduitsending Gereformeerde Kerk Rietvallei. Mag die Here ons ook in elke opsig bystaan en versterk in hierdie dag waarin ons die gebeure van Pinkster vier en ook vooruitmoediging doen vir die omstandighede waarin ons elkeen lewe. Op grond van dit alles wat die Here aan ons geskenk het, op grond van sy liefde en sy goedheid en sy grootheid, kan ons nou gesamentlik openlik verklaar dat my hulp in die naam van ons Here is wat hemel en aarde geskape het en wat getrou bly tot in alle ewigheid. Genade, vrede, barmhartigheid vir u van God ons Vader, deur Jesus Christus, ons Here, met die kragtige werking van sy Heilige Gees. Amen. Ons sing tot lof van die Here saam, geliefdes, van Psalm 65, vers 1 en vers 4, waarna ons dan saam bid. Onse troue Vader, andermaal kom ons voor u buig in dankbaarheid, kom ons die grootheid van die werke opnuut bely, en wil ons ook in hierdie aand stil word, wanneer ons sien hoe dat u ons omring het met u goedheid en u guns, hoe dat u ons telke male bewaar het, en dat u ook in hierdie tye en dae wat vir ons uitdagend is, Here, steeds op so 'n manier versorg, dat u teenwoordigheid oral sigbaar is, in ons hospitale, by die plekke waar ons bejaardes en senior lidmate verpleeg word, in huise, Here, waar daar dalk met omstandighede nou vereensaming is, daar waar ons kinders ook, en ons studente voorbereidingswerk doen, ja, Here, waar ons as volk in afwagting is vir elke dag se gebeure, loof en prys ons u dat ons vanaand mag stil word, loof en prys ons u, Here, dat ons vanaand ook in u teenwoordigheid mag wees, elkeen op 'n verskillende plek, hier in Suid-Afrika, Here, maar ook die geliefdes en dierbares, wat ver woon en werk in ander lande, en wat ook as gevolg van COVID-19 en inperkingsomstandighede moeilik beweeg en min kontak het, kan ons nogtans getuig daarvan, dat u ons omring met u goedheid en u genade, dat u ons toevou, Here, met u seëninge en met alles, elke dag en elke oomblik. Ons bid dat u Gees ons ook sal lei om vanaand u woord te verstaan, en dat ons dit sal toepas in ons lewens hiervandaan verder. As kerke, Here, word ons klein en stil, met 'n dag van verootmoediging, 'n dag van gebed, waarin ons ook besonderlik aan u wil dink, aan alles wat u geskenk het, alles wat ons eet, wat ons het, wat ons leef. U genade, Here, is onbeskryflik groot. U redding en verlossing nog meer groter en
nog meer onverstaanbaar en tog 'n sekerheid dat ons vanaand mag stil word en mag sê, Onse Vader, en weet, ons is u kinders. Sien ons dan nou so aan, in Jesus Christus naam, saam met die Heilige Gees, bid ons dit. Amen. Ons gaan geliefdes andermaal saam sing van Psalm 130, daarvan die eerste en tweede vers, Psalm 130 vers 1 en 2, en daarna ons skriflesing. Ons het inderdaad saam gesing van Psalm 130 se eerste en vierde vers, soos dit vir ons aangedui was. In die woord van ons Here lees ons vanaand saam die baie bekende gedeelte in Daniël hoofstuk 6. Darius, die Mediër, het toe koningskap oorgeneem toe hy 62 jaar oud was. Hy het besluit om 120 goewerneurs-generaal aan te stel om oor sy hele koninkryk te regeer. Oor hulle was daar 3 ministers, van wie Daniël een was en aan wie die goewerneurs-generaal verantwoordelik was, sodat die koning se belange behoorlik behartig kon word. Hierdie Daniël het deur sy buitengewone bekwaamheid so uitgeblink bo die ander ministers en die goewerneurs-generaal, dat die koning van plan was om hom oor die hele koninkryk aan te stel. Die ministers en die goewerneurs-generaal het toe iets teen Daniël probeer kry oor die manier waarop hy die administrasie behartig het, maar hulle kon nie. Hulle kon ook geen onredelmatigheid vind nie, want Daniël was betroubaar en was aan geen nalatigheid of onredelmatigheid skuldig nie. Hulle sê toe vir mekaar, ons sal niks teen hierdie Daniël kry nie, behalwe as ons iets kry in verband met sy godsdiens. Die ministers en die goewerneurs-generaal storm toe by die koning in en sê vir hom, mag die koning baie lank lewe. Al die ministers en al die goewerneurs-generaal, raadgewers en administrateurs het met mekaar ooreengekom dat daar 'n koninklike dekreet uitgevaardig moet word. Die dekreet moet baie streng bepaal dat enige iemand wat gedurende 30 dae enige god of mens aanbid, behalwe vir u majesteit, in 'n leeukuil gegooi moet word. Stel dan nou so 'n dekreet op en vaardig dit skriftelik uit, sodat dit nie verander kan word nie. Dit moet onherroepelik wees, 'n wet van Mediërs en Perse. Koning Darius het toe so 'n dekreet uitgevaardig. Toe Daniël hoor dat die dekreet uitgevaardig is, het hy na sy huis toe gegaan, sy dakkamer se venster het na Jerusalem se kant toe gekyk, en soos hy
gewoonte altyd was, het Daniël voortgegaan om 3 maal per dag voor sy God te kniel en hom te prys, te aanbid en te dank. Daniël se vyande het in sy huis ingestorm en op daar gekry waar hy sy God aanbid en hom om genade smeek. Toe gaan hulle na die koning toe en hou die koninklike dekreet aan hom voor. U het tog mos 'n dekreet uitgevaardig dat enige iemand wat gedurende 30 dae enige god of mens aanbid, behalwe vir u majesteit, in 'n leeukuil gegooi moet word? Die koning het geantwoord, ja, en dit staan vas. Dit is 'n onherroepelike wet, 'n wet van Mediërs en Perse. Toe sê hulle vir die koning, maar Daniël, een van die Joodse ballinge, steur hom nie aan u bevel en in die dekreet wat u uitgevaardig het nie, u majesteit. Hy bid nog 3 maal per dag tot sy God. Toe die koning dit hoor, het hy baie sleg gevoel. Hy het 'n plan probeer maak om Daniël te red, en toe die son ondergaan, het hy nog steeds geprobeer. Toe storm Daniël se vyande weer by die koning in en sê vir hom, u majesteit besef seker dat volgens die reg van die Mediërs en Perse geen dekreet of wet wat deur die koning uitgevaardig is, verander mag word nie. Die koning moes die bevel gee en Daniël is gebring en in 'n leeukuil gegooi. Die koning het vir Daniël gesê, mag jou God, wat jy met soveel volharding dien, jou red. Daar is 'n klip gebring en op die opening van die leeukuil gesit. Die koning het die opening verseël met sy seelring en met die van sy hoofamptenare, sodat daar niks aan Daniël se lot verander sou kon word nie. Die koning is na sy paleis toe en het 'n slapelose nag deurgebring. Hy het niks geëet nie en niks gedoen om die tyd te probeer verdryf nie. Die volgende môre vroeg, toe dit lig word, het hy opgestaan en is hy haastig na die leeukuil toe. Toe hy naby die leeukuil kom, het hy angstig na Daniël geroep en vir hom gevra, Daniël, dienaar van die lewende God, was jou God wat jy met soveel volharding dien, in staat om jou van die leeu's te red? Toe antwoord Daniël, mag die koning baie lank lewe. My God het sy engel gestuur om die bekke van die leeu's toe te sluit, sodat hulle my niks kon aandoen nie, want hy het bevind dat ek nie teen hom oortree het nie, ook teenoor u het ek niks verkeerd gedoen nie, u majesteit. Die koning was baie bly en het beveel dat Daniël uit die leeukuil gehaal moes word. Toe Daniël die leeukuil gehaal is, was daar geen letsel aan hom nie, omdat hy op sy God vertrou het. Ons lees tot hiertoe saam. Geliefde broeder en suster, ons is so gewoond aan gewoontes en elkeen van ons leef op 'n bepaalde manier en het 'n paar dinge wat ons doen. So sy gewoonte was, het Daniël huis toe gegaan, na sy dakkamer se venster wat na Jerusalem toe gekyk het en voortgegaan om 3 maal per dag voor sy God te kniel en hom te aanbid, te prys en te dank. Dink bietjie aan die dinge wat ons uit gewoonte doen. Ons was hande voor ete en nou met COVID ook meer kere. Ons sit gewoonlik op dieselfde plek aan tafel of voor die televisie. Daar is die ewige gestryery of mens speserye op die vleis gooi voor of na of terwyl jy braai. Ons het die gewoonte om ons oë toe te maak as ons bid. Ons het die gewoonte om op 'n Sondag kerk toe te gaan, ja, wat in die afgelope 2 maande nie vir ons moontlik was nie. Daarby het ons soms ook 'n paar slegte en irriterende gewoontes, dalk 'n aanwensel of 'n beterweterigheid. Nietemin, daar is baie dinge waarin ons gewoond geraak het, want dit laat ons veilig en gemaklik voel. Die teendeel is ook waar. Probeer ietsie verander en kyk hoe heftig reageer iemand. My parkeerplek by die kerk, my bank waar ek sit, my voorkeure. Daniël weer het die gewoonte gehad om 3 maal per dag te bid. Volgens sekere voorskrifte was dit die gebruik in daardie tyd. Dit was die nakoming van bepaalde rituele en omstandighede. Miskien wou Daniël God se guns geniet. Miskien is hy deur nood aangevuur in 'n vreemde land met vreemde gebruike, het hy dadelik agtergekom, daar is sekere dinge wat nou aandag moet kry. Ons het ook gewoond geraak aan 'n klompie feestydde. Ons het pas Hemelvaart gevier, vandag Pinkster, en ons dink ook terug aan Paastyd, waar ons Here Jesus Christus gekruisig is,
gesterwe het, maar opgestaan het en die dood oorwin het. En so het dit ook 'n gewoonte geword dat hierdie dae vir ons van 'n besondere betekenis is, dat ons hierdie dae ook vashou. In die tyd van die Ou Testament was die volk gewoond aan die feeste. In die Nuwe Testament kom daar 'n dringender vooruitsig om ook uit te sien na die feestyd, die feesmaal wat Christus vir ons elkeen voorberei het. Gewoontes wat bestaan, feesdae wat daar is en ons reaksie daarop. Maar vanaand wil ons vra, wat doen ons in die tye waarin ons lewe? Ons het gewoond geraak aan so baie dinge, om kerk toe te gaan, om te kan aanbid, om in die erediens teenwoordig te wees en daar met mekaar mee te leef. Tot 'n sekere mate dit ook by ons 'n gewoonte geword, iets wat ons maar so as vanselfsprekend aanvaar en maar net doen. Ons staan op en gaan kerk toe en beweeg deur al die dinge en dan gaan ons maar weer huis toe en keer weer terug. Juist nou met COVID-19 weet ons dat ons bietjie na binne wil kyk, dat ons so bietjie wil vra, dat ons wil vra, hoe raak hierdie dinge my en wat is die effek hiervan op my lewe? Ons weet elkeen hoe ons omstandighede lyk en u weet waarmee u vanaand worstel. U weet watter dinge u aan gewoond geraak het wat u dalk nou ontneem is of wat verander het. Kom ons gaan staan 'n oombliekie stil by Daniël. Hy was 'n staatsman, nogal prominent, een van die top 3 in die kabinet van daardie tyd. Hy het so uitgestyg dat die koning Darius self later sê, ek wil hom aanstel oor my hele koninkryk, dat almal aan hom verslag doen. Hierdie Daniël beskik oor vermoëns. Dit het gemaak dat die ander mense jaloers raak op hom. Verder weet ons van Daniël dat hy, soos wat hy getrou was in die uitvoering van sy koningspligte en sy amptspligte, hy ook in sy geloofslewe net so getrou was. Met betrekking tot sy geloofsbeoefening bid hy 3 maal per dag. Meer as 'n skietgebedjie wat hy maar net opsê. Hy gaan na sy dakkamer, kyk na Jerusalem se kant en dan prys hy die Here. Hy aanbid hom en hy dank God. Nie maar sommer net so 'n preweling om iets te sê nie, want Daniël het deur soveel gebeure heen die getroue bewaring van sy vader belewe. Hy buig daarom voor God in elke situasie. Hy erken God as die getroue verbondsgod wat sy beloftes uitvoer, wat hom elke oomblik vashou en elke oomblik dra. Daniël weet ook dat die Heilige Gees hom toegerus het om met sy gawes diensbaar te wees. Daarom leef hy sonder korrupsie. Daarom kry hy die onderskeidingsvermoë om nie nalatig te wees nie, om drome uit te lê en oral in diens van die Here te staan. Wanneer ons vandag Pinkster vier, dan dink ons onwillekeurig, geliefdes, weer aan die gebeure in Handelinge 2. Daar staan die werk van die Heilige Gees ook voorop. Daar is die Heilige Gees uitgestort sodat die disippels en apostels kon uitgaan en die werk van die Here na die uithoeke van die wêreld dra. Dit het die wêreld verander. Dit het die wêreld 'n ander leefplek gemaak. Dit het die wêreld wat in nood was laat belewe, daar is 'n koning, daar is 'n Here wat antwoorde en verlossings bring. Die wêreldgebeure waarin ons vanaand vasgevang is, letterlik ook vasgekluister is en ingeperk is in ons woninge, laat vir ons ook besef dat ons vir 'n oombliekie wil stil word. Dat ons vir 'n oombliekie ook wil vra, Here, waar vandaan hier verder? Hoe moet ons leef? Hoe moet ons optree? Wat met Daniël gebeur het, is maar net een insident wat vra, laat ons staan net by hom. Dwars deur die Bybel is dit bekend dat die kerk, die kinders van die Here, die volk van die Ou Testament, ook deur die Satan aangeval en beproef word, dat die kerk letterlik gehaat word, dat daar 'n onderskeid is tussen hulle wie die Here dien en nie, dat die kerk elke oomblik weet, ons is uitgelewer en ons moet soveel dinge ervaar. Die haat van die Satan ken geen grense nie. En nou wil ons juis, as ons aanvalle belewe, stil word. Wil ons ons verootmoedig en wil ons vra, Here, stuur ook u Heilige Gees om ons te help. Dis hier waar ons vir Daniël
ontmoet. Dis beslis nie die eerste keer dat hy bid nie, nee, noodgebed nie, maar lees ons, soos sy gewoonte was, gaan hy voort. Trouwens in hoofstuk 1, lees ons al dat die Here dit duidelik stel, dat sy gees in Daniël se lewe heerskappy sal voer. God se werk kan nie ingeperk word nie. God is almagtig, alomteenwoordig, ook in Daniël se omstandighede, en ja, geliefde broer en suster, ook in my lewe vanaand. Binnekort word Daniël in 'n leeukuil gegooi, saam met mensvreter leeu's. Miskien voel ons ook vanaand dat ons in 'n leeukuil ons bevind, met al die aanvalle, liggaamlik en geestelik is ons uitgeput en is ons moeg, en het ons 'n verlange daarna om verlos te word. Ons siele is uitgemergel, die teenstrydighede van wetgewing, die onsinnigheid van baie wat gebeur, die vrees van corona, die onsekerheid, die onstuimigheid, alles maak dat ons vra, wanneer is die kos klaar? Wanneer gaan ek ook by my werk hoor, daar is nie meer geleentheid nie. Trouwens dink ons vanaand al aan soveel lidmate waar albei broodwinners nie meer werk nie. En mag ons ook van elkeen hoor en weet, mag ons ook die vrymoedigheid hê om na vore te tree en uit te kom en ook die nood bekend te maak. Die feit dat ons nie sosiale kontak met geloofsgenote het nie, maak dat ons voel, daar is niemand wat my kan opbeer en by my kan staan nie. Die keiserverering in die tyd van Daniël sou vir 30 dae redeneer. Ons kon redeneer dat Daniël eenvoudig maar net vir 'n maand lank sy patroon so bietjie kon verander het. Ons kon redeneer dat ons ook maar so 'n paar dinge kan verander as ons geloof bedreig word. Die plan wat Daniël se vyand en die Satan hier beraam het om hom stil te maak, word fyn uitgewerk. Hulle het gemeen dat Daniël dit nie vir 30 dae sou kon regkry om te bid nie. Hulle weet wie Daniël se God is, al erken hulle nie daardie Here nie. In Psalm 84 skryf die Koragiete dat een dag in God se teenwoordigheid vir hulle soos 1000 dae anders is. Ons wil vanaand ook weet en vra, hoe lank kan ek by wyse van spreuke sonder God bly? Diegene wat vir Daniël in die leeukuil gooi, tree fanaties op. Met alle geweld word hulle deur die Satan aangevuur om Daniël stil te maak, om hom uit die weg te ruim, om hom weg te kry. Die koning, Darius aan die ander kant, het so 'n bietjie meer van 'n gematigde houding. Hy sien Daniël se goeie bestuursvernuf raak, hy is beïndruk daarmee, hy wil hom as koning oor sy hele koninkryk aanstel, maar hy moet ook sy eie mense tevrede hou, en dan kom daar 'n konflik by hierdie koning. Dis ook hoe die Satan baie keer kom werk. Hy verdeel, hy verwar, hy vernietig vertroue, hy verkondig leuns, hy bring vir ons onsekerheid. In die geval van Darius kon dit wat geproklameer was nie verander nie, dit sou sy dood beteken. Ons lees dat hy 'n hele nag lank worstel, dat hy weet van Daniël se vertroue op sy God, maar dat hy, wanneer hy gaan slaap, onrustig rondrol en wil sien dat daar 'n plan kom, dat Daniël gered sal word. In vers 17, mag jou God, wat jy met soveel waarde en volharding dien, jou red. Daniël se geloof en voorbeeld het hierdie heidense koning aangeraak. Verootmoediging beteken dat ons ook stil word voor ons Here, maar dat ons ook besef dat God my gebruik in hierdie wêreld om ook 'n verskil te bring. Met Pinkster, God se woord aan almal, met verontmoediging, Here, verander ons lewens en ons omstandighede en diegene rondom ons situasie, dat ons U mag raak sien. Ons beleef, soos Daniël, soms teëstand en 'n krisis, 'n bekommernis. Daniël is in daardie land maar net 'n balling, hy's in 'n vreemde land, maar aan sy geloof wat hom aan God verbind en vir hom vertroue gee, kan daar nie geraak word nie. Daardie feit dat hy weet dat die Here hom sal dra, gee ook vir hom die sekerheid dat hy nou kan volhard. Hy is 'n begaafde man,
hy het buitengewone verstand en vermoëns, hy kan mense aanraak, maar dan kom hy by 'n gebeurtenis waar die Here sê, ek gaan jou nou ook in hierdie tyd dra en vashou. Hier sien ons ook weer die gebeure en die werk van die Heilige Gees wat beklemtoon word. Darius word beweeg om hom voor God te verootmoedig en stil te word. Daniël word gelei om stil te vertrou en te weet, hier sal God ook sy plan uitvoer. Al het die Satan watter plan, en al kan die Satan hoe optree, en wat ook al bedink, nooit kan hy ons van koers dwing nie. En dit is die bedoeling van verootmoediging, dat ons vanaand ook stil staan, dat ons as ware vanuit die leeukuil waar ons mag bevind, ook opwaarts kyk en vir die Here vra, help ons om te verstaan. Ons bely onmiddellik, daar is geen ander gode nie. In hierdie tyd van verootmoediging wil ons ook weer stil word en God eer vir sy verlossingswerk, ook in die opstanding en die hemelvaart van Jesus Christus en die uitstorting van die Gees, kom ons en ons dank die Here dat hy so met ons elkeen bemoeienis maak, dat hy ons dra, dat hy ons vashou. Met hierdie dag van verootmoediging, geliefdes, vra ons ook weer dat ons die werking van die Heilige Gees nie sal weerstaan nie. Dat ons ook in elke oomblik ons stil nederig voor die Here klein maak. Watter sake is daar in jou verootmoedigingsproses wat aandag moet kry? Waaroor wil jy stil word voor die Here? Verootmoediging gaan uiteraard beteken voorbereiding en 'n verandering van gesindheid. Iets van daardie aspekte leer ons in Daniël se gebed. Kom ons noem dit vereistes vir 'n gebed. Wat is nodig om my te verootmoedig? Ons kan sê ja, uit gewoonte, om so natuurlik gewoon daarin te raak om God te raadpleeg in elke situasie dat dit natuurlik kom. Daniël was stiptelik in die uitoefening van sy geloofsbelewenis. Ons is baie keer maar roekeloos en gebruik die Here as 'n noodwiel en 'n spaarwiel of 'n jas as dit koud is om aan te trek, maar Daniël wil vir ons leer, ek kan altyd stiptelik gereeld getrou na die Here toe gaan. Dan daar met 'n gesindheid van nederigheid, afhanklikheid en 'n opregte eerbetoon. Gebed, geliefdes, gaan oefening vra. Die disippels hoor by die Here om hulle te leer om te bid, maar gebed moet by ons 'n leefwyse word, nie net iets wanneer ek dit nodig het, ek dit wil gebruik nie. Ons weet, daar sal toenemend aanslag op ons geloofslewe kom. Ons weet dat ons in gebed sal volhard. Ons weet dat Daniël die oorwinning gesien het na hierdie volharding. En daarom wil ons op hierdie Pinksterdag en op hierdie dag van verootmoediging ons ook voor die Here stil maak. Ons wil vir die Here ook vanaand vra, en geliefde broer en suster, net jy sal weet hoe jou leeukuil lyk, net jy sal weet wat jou omstandighede is, om ons te bewaar en te beskerm, om ons ook vas te gryp, om vir ons ook dieselfde geloofsoortuiging as Daniël te gee. Ons weet, wanneer ons stil word, ons Here reeds geluister het, en as hy nou vir ons op 'n besondere manier as volk van hom, gered deur Jesus Christus, kom stil maak, dan verootmoedig ons en dan sê ons, Here, help ons en lei ons. Is dit maar sommer net uit gewoonte wat ons glo en bid? Daniël, toe die bedreigings gekom het, soos sy gewoonte was, 3 maal per dag na sy dakkamer het gegaan, na die ooste gedraai Jerusalem toe, die Here aangeroep, om geprys, geloof en gedank. Here, ons weet, U sal my ook uit hierdie leeukuil waarin ek my tans bevind, red en bewaar. Amen. Geliefdes, verootmoediging beteken ook dat ons die Here eer en dank vir sy redding en sy verlossing. Ons gaan dit nou ook doen met Psalm 116 vers 1, 2, 8 en 10 saam sing. In die eerste verse:
buig ons voor die Here, en in die laaste verse wat ons saam sing, wil ons ook sê, Here, ons wil in U teenwoordigheid ons lewens diensbaar maak. Psalm 116, vers 1, 2, 8 en 10, daarna bid ons saam. Troue Vader, dankie dat U ons telke male uitred, dat U van die dood ons lewe verskoon het, en dat ons ook kan weet in hierdie omstandighede waarin ons lewe, ons opreg stil wil word, ons opreg, Here, voor U wil verskyn, sodat ons U mag ken, sodat ons U naam mag aanroep. Ons weet van baie wat ons verkeerd doen, Here, ons weet dat ons dikwels oortree, en nou word ons stil en bid ons om wysheid. Kom sit ons aan die voete, Here, juis omdat ons afhanklikheid wil betuig. Dankie dat U ons aansien, Here, deur Jesus Christus, en dat ons vanaand ook mag weet, ons is koninkrykskinders, erfgename van dit wat U vir ons elkeen voorberei het. Ons bid dat hierdie leeukuil tyd waarin ons leef ook sal verbygaan, Here, maar dat U daarin vir ons sal leer om te volhard, dat ons in elke geleentheid en by elke oomblik U sal loof, sal prys en dank, want Here, wat U vir ons gee, is so baie, te veel om te meet, te veel om te van kan vertel, en daarom 'n diepe, opregte dankbaarheid om vanaand te weet, ek is U kind, om Christus naam. Amen. Geliefdes, die gebruikelike reëling rondom ons offergawes, kollektes bestaan steeds onder die erediens bestem vir ons diakonie, barmhartigheidskas, en by die deure die kollekte bestem vir die emeritaats versorgingsfonds. Mag die Here U ook lei om, soos U in die hart oortuig word, te kan bydra via Zapper EFT, wat op die skyfie ook hierna vertoon sal word. Kom ons sing nou ten slotte saam van lied 435, vers 1 en 2. Lied 435, vers 1 en 2.
In hierdie tyd van Pinkstervreugde, in 'n tyd van verootmoediging, weet ons dat die Here ons elke oomblik vasgryp en dat hy my ook hiervandaan verder sal dra. Ontvang die seën van ons Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.